Goed, so die definisie van die rekenkundige reeks is dan nou wanneer jy net 'n gewone ry vat en jy tel al die terme bymekaar. So in plaas van om kommapunte te skryf, gaan ons met ander woorde nou hê A plus D plus A plus 2D. So jy tel nou alles bymekaar tot die einde term. Nou ons skryf dit wanneer ons alles bymekaar tel en ons wil die som uitwerk van daai ry, dan skryf ons dit as 'n SN, wat staan vir die som van die aantal terme, so dit is maar al waarvoor SN dan staan. Nou as ek met ander woorde dan gaan kyk in die eerste plek, dan sal die som van een term sal altyd gelyk wees aan term 1 van die ry, want dan is daar mos net een term in die ry. So, som van 1 is term 1, wat dieselfde is as A vir 'n rekenkundige ry en vir 'n meetkundige ry. Dan as ek die som van 2 terme wil hê, dan beteken dit mos ons gaan die eerste en die tweede term bymekaar tel. So som van 2 terme beteken term 1 plus term 2. Die som van 3 terme beteken term 1 plus term 2 plus term 3. Die som van 4 terme, term 1 plus term 2 plus term 3 plus term 4. En so sal ons dan nou aangaan totdat ons by die einde term kom, so dan gaan jy sê term 1, term 2, term 3 en so voort, en ons tel dit dan by tot by term N. Nou die rede hoekom as jy daar so skryf, is dat ek vir jou kan wys dat dit baie belangrik is, as hulle vir jou 'n somformule gee, wat hulle baie keer sê, hulle sê vir jou die som tot 3 terme byvoorbeeld is dit, bepaal die derde term van die ry. Dan kan ek baie maklik die derde term gaan bepaal as ek weet wat die formule is, want as ek hierdie som van 3 terme vat en ek trek die som van 2 terme daar af, wat gaan gebeur? Term 1 minus term 1 gaan 0 wees, term 2 minus term 2 gaan 0 wees, en term 3 gaan oorbly. So as ek met ander woorde wil uitwerk, wat is term 3? Dan kan ek altyd die som van 3 terme vat en ek kan die som van 2 terme daar aftrek. So iets wat hulle baie vir jou vra. Bepaal die term. Maar dan gee hulle vir jou 'n somformule. So ons gaan daarby kom. So ek wil net hê jy moet dit in gedagte hou. As ek 'n term wil uitwerk, vat ek die som van die aantal terme en ek trek die som van die vorige aantal terme, trek ek net af. So as ek met ander woorde term N wil uitwerk, dan sal ek die som tot N terme vat en ek sal aftrek die som tot N min 1 term. Is altyd 1 minder as die aanvanklike som, so daarom N min 1. Okay, so daar is die algemene formule om 'n term te kan uitwerk. Nou goed, nou gaan ons gaan 'n bietjie kyk, hoe werk die somformule en waar kom hy vandaan? En ons gaan dit doen met gewone getalle. So ek gaan kyk spesifiek na daai reeks, so as jy hom gaan ons kan neerskryf, die reeks 3 plus 7 plus 11, en dan gaan hy aan tot en met 39. En ons vraagie gaan wees, bepaal sonder 'n sakrekenaar die som van die reeks. So dit beteken jy mag nou nie jou sakrekenaar vat en intik 3 plus 7 plus 11 plus 15 plus 19 tot en by 39 nie. Ons gaan dit doen sonder om dit te doen. Nou in die eerste plek moet jy kyk hoeveel terme is daar in jou ry. So in hierdie reeks is daar nou, as jy gaan tel, 10 terme. So ons gaan by hierdie reeks uitwerk, wat is die som van 10 terme? En dan gaan ons sê die som van hierdie 10 terme is, en dan skryf ons al 10 so langs mekaar neer. 3 plus 7 plus 11 en voort. So ons skryf net die hele ry oor, met S10 aan die voorkant. En dan doen ons presies dieselfde, maar dan skryf ons die ry van agter af vorentoe. So ons skryf weer die som van 10 terme, maar nou begin ons aan die agterkant.
39 plus 35 plus 31, skryf ons om agterste voor. En nou vat ons hierdie twee reekse en nou tel ons hulle bymekaar. So ons gaan hulle plus. So jy gaan sê die som van 10 plus nog som van 10. Geef my 2 maal die som van 10 terme. Dat is nou 2 reekse, so is 2 keer die som van 10. En nou tel ons hierdie terme afsonderlik op. 3 plus 39 geef my 42. 7 plus 35 geef my 42. 11 plus 31 geef my 42. 15 plus 27 geef my 42. En so voort. En ons gaan 42 kry tot aan die einde. So almal van hulle is gelyk aan 42. En dit gaan altyd so wees. As jy 'n rekenkundige ry het en jy skryf hom van voor af agter toe en dan weer van agter af vorentoe en jy tel die eerste 2 terme bymekaar, dan gaan al die terme altyd daai een wees. Okay. So hoeveel 42 het ons nou hierso? 10. So daarom is dit so, daai antwoord is nou 42 maal met 10, want ons mos 10 van hulle. So dis 420. So wat gaan die som van 10 wees? Deel die 2 weg, ek daarmee 2 deel, is my antwoord 410. Goed, so dit is hierdie werk met getalle. As jy sê die getalle sodat jy die formule beter kan verstaan wat ons dan nou gaan doen. In die eksamen kan hulle vir jou vra, toon aan dat die som van n terme van 'n rekenkundige reeks geskryf kan word as daardie formule. So is 'n bewys. En dit is gewoonlik 4 tot 5 punte. Hulle vra gewoonlik of die rekenkundige reeks, maar hulle kan of die meetkundige reeks, so een van die twee. Goed, so ons gaan dan nou presies doen wat ons gedoen het met die getalle. So ons begin met Sn. En dan sê ons, maar Sn is ons nou al die terme van 'n rekenkundige ry bymekaar getel. Maar ons gaan hulle nou uitskryf in terme van A en B, so daai definisie van ons van 'n rekenkundige ry. So dis A vir die eerste term. Dan sit A plus D vir die tweede term. Dan sit ons A plus 2D vir die derde term. En dan gaan ons nou so aangaan. Dan gaan ons nou hier aan die einde kom. En dan gaan ons sê A plus n minus 1D vir my laaste term.
soos net gewoonlik jou rekenkundige reeks van voor na agter. En nou gaan ons hom weer 'n keer skryf, maar nou skryf ons hom van agter af vorentoe. So nou is dit daai term eerste. So hier kom nou A plus N minus 1D